En dan is daar natuurlik ander tye wat mens absoluut heilig oortuig is dat dit nie reg is om alleen te wees nie. Gewoonlik so 3 uur in die oggend as jy wakker word en jy dink aan die storie van Adam en Eva. Ek het nogal baie gewonder of daar Adam vir my is. En toe het ek Eva geskryf. Soms waar my koljander is en of ek werklik vinkel kan wees of daar 'n adem wegkruip wat na my Eva smag of die slang bestaan wat my en hom kan betower met die verbode vrug. Daar is 'n vakuum in my bed wat ek met my vrou wees te vergeefs probeer verset. Soms met droef, sweet, weet, onafhanklikheid. Ek het half mens maal 3, wat my dikwels saans besoek. My herinner dat liefde geen voorgeskrewe reels of perke het nie. My laat onthou dat ek onvolmaak en onfeilbaar is. Sonder om my te kogel of te verjaag uit my paradijstuin. Slangbeloftes, engelkinders, tuin en vrug, sprookie drome, is met tye onvoldoende. Ek voel vanaand half gemaak, ten midde van vol rondtyd en volmaaktyd, ten midde van my narkotiese wilskrag, half vol, half leeg, half laf, hartstochtelik verlangend, na my, tot die mag 2.